Was Maria se voete. Dis die woorde wat my ou vriend Pyn Pienaar eendag hoor. En dit val nie vir hom goed op sy ore nie, want Pyn Pienaar is 'n Afrikaanse man wat in die ooste van Pretoria bly en in die jaar 2008 is dit nie 'n baie goeie ding as jy so iets hoor en jy het pas tot bekering gekom nie. Pyn was wilder as die wildtuin. Hy was 'n vegvlieënier in die lugmag en Pyn se familie het gesê hy is so verlore dat die Here hom nie eers kan vind nie en toe vind die Here hom. Sy beste vriend was 'n man met die naam Johnny Walker, maar Johnny was te stadig, hy het net geloop en Pyn het gehardloop. En toe Pyn pas tot bekering kom en hierdie woorde hoor, was Maria se voete, het hy geweet, hy ken net een Maria, en dis Maria Matseke van Mamelodi wat in sy huis werk. En 'n wit man was mos nou nie 'n vrou van kleur se voete nie. En toe hy die stem die tweede keer hoor, toe wonder hy of dit nie dalk die duivel is nie. En toe dit die derde keer gebeur, toe besef Pyn, dis nou tyd om dit te doen. En hy kom praat met my en hy vra, hoe moet hy nou verder daarop reageer? Want hy sê toe vir my, hy gaan toe en hy roep vir Maria en hy sê, trek uit jou sokkies. En daar was hy Maria se voete. Hy sê, dis 'n redelike, soos hy sê, awkward oomblik. Hy vertel my dat hy daarna maar opstaan. Ek vra, wat doen jy toe? Hy sê, nee, hy gaan toe maar badkamer toe en was sy hande en hy klim in die kar en hy ry. Ek sê, waarheen? Hy sê, nêrens heen, hy ry net. Hy sê, maar 2 dae later tref die bom hom. Maria kom by hom en sê, Pyn, Mamelodi se kerk wag vir jou Sondag, jy moet kom preek. Hy sê, ek moet wat? Hy sê, jy moet kom preek. Hy sê, hoekom? Hy sê, julle mans is nie altyd baie oplettend nie, maar ek kon nie loop nie, jy moes gesien het, die afgelope paar maande, ek kon nie loop nie, die pyn in my bene was te veel. En ek het my letter of resignation in my sak gehad, want die pyn was te veel. En kyk, ek kan loop, Maria kan weer dans, en die kerk wag vir jou. En hy vra vir my, wat moet hy doen? En ek sê, Pyn, jy moet gaan, jy moet gaan praat. Die story bly in my hart, dit het so interessant te nadraai. En ek het so 'n kolom in die dagblad Beeld, en ek skryf die story, en Adrian Vlok lees dit en uiteindelik gaan was hy Frank Chikane se voete en dit het 'n hele effek. Maar voetwassings is 'n uitdagende ding. Een donderdag aand, kom ons begin daar, een donderdag aand skuif die wêreld Godwaarts. Een donderdag aand in Jerusalem. Ek wil jou vinnig terugvat, want ons gaan dit lees uit Johannes 13. Die voetwassing, maar ek wil gou vir jou 'n storie vertel. Die Johannes Evangelie, as jy hom ken, dis 'n groot evangelie. Johannes se eerste hoofstuk begin in die ewigheid, die woord wat van ewig is. Dan vat Johannes jou so van hoofstuk 1 tot by hoofstuk 11, sê nou maar vers 49, vat hy jou na 3 jaar van Jesus se lewe toe op aarde, hoe hy 3 jaar optree. En dan ewe skielik hier van 11:50 tot 12:55 vat hy jou na die laaste week, na Heilige Week toe. En dan gebeur daar 'n merkwaardige ding. Van Johannes 13 tot Johannes 17 verstadig Johannes die vertelling soos nog nooit nie. Hy het 5 hoofstukke, hoofstuk 13, 14, 15, 16, 17, wat in 3 ure afspeel. Hy wil vir jou iets sê. Hy wil vir jou vertel van die voetwassing. Kom ons lees dit saam. Dit begin alles met hierdie groot voetwassing, Johannes 13 vers 1. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is lief gehad. Hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. Jesus en sy disippels was aan tafel. Die duivel het al klaar vir Judas, die seun van Simeon Iskariot, op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehaat het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan U my voete ook was? En Jesus antwoord hom, wat ek moet doen begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê vir hom, U sal in alle ewigheid nooit my voete was nie.
Toe sê Jesus vir hom, as ek nie jou was nie, het jy nie deel aan my nie. Simon Petrus sê toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. En Jesus sê vir hom, hy wat klaar gebad is, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. En julle is nou skoon, maar nie allemaal nie, want Jesus het geweet wie hom sou verraai. Daarom het hy gesê, julle is nie allemaal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas en sy boekleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my julle leermeester en julle Here en julle is reg, want ek is dit. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar sy voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle. 'N slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. En 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit ook doen. Die skokkendste, daardie donderdag aand, daardie 3 ure wat die wêreld verander voordat Jesus die Via Dolorosa begin. Begin met die laagste daad wat Jesus waarskynlik ooit verrig, letterlik voor sy kruis. Ons hoor in die tekst dat hy op sy knieë gaan en van alle dinge hom soos 'n slaaf gedra. Ook nie net enige slaaf nie. Om voete te was was so sleg, so nie menswaardig, so laag, dat slawe dit moes doen, maar nie enige slawe nie. Joodse slawe was vrygestel van voetwassing, dit was te vernederend. Voete is van die mees onrein dele van jou lyf. En hier gaan Jesus op sy knie en hy trek sy boekleed uit en soos 'n lae slaaf, so by so het slawe nie regte gehad nie, so by so het die groot Aristoteles gesê, die enigste verskil tussen 'n slaaf en 'n hond is dat 'n slaaf kan praat, maar hulle is dieselfde. Is die kind van God, die Here van die heelal, die woord wat vlees geword het op sy knieën. En hy doen dit nie as 'n slaaf nie, let wel. Hy sê, as ek julle Here en julle leermeester julle voete gewas het. En Johannes vertel vir ons in vers 1, hy het sy mense lief gehad en dis liefde wat Jesus op sy knieën dwing. Hy buig. O, ek hoor baie mense wat sê, hulle buig voor niemand nie. Iemand sê nou die dag vir my, hy buig voor geen mens nie, behalwe voor God. Ek sê, dis vir my interessant, dat die God wat jy aanbid, voor elke mens buig. Ek wonder of jy nie dalk iets by Jesus moet leer nie. En ek vra dit ook vir myself en vir jou. Want wat Jesus doen, is om homself soos 'n slaaf te gedra. Petrus kan dit nie vat nie. Al was Petrus 'n Jood, het hy na alle waarskynlikheid, omdat hy in Galilea gebly het, was hy ook bekend met die godsdienste van die Grieke en die Romeine. Want Galilea was maar 'n bietjie 'n multikulturele plek. Miskien het Petrus daar in die heidense dele van Galilea en daar in Tyrus en Sidon, het hy ook die stories gehoor wat die Grieke vertel het en die Romeine. Die stories van hulle gode, wanneer hulle gode, hulle mitologiese gode verskyn, al vermommel hulle, soos die godin Venus, wanneer sy verskyn. Ovidius vertel daarvan, sy vermom haar soos 'n jagter, en sy verskyn aan 2 mense, maar hulle kyk haar so 'n bietjie uit en sê, jy's 'n god. Die gode kon nie hulle identiteit wegsteek nie. En die groot partytjie god van die Grieke en die Romeine, Bacchus, Dionysius, wanneer hy homself vermom en verskyn, kom jy ons gou-gou agter, hierdie is 'n god. 'N God moet soos 'n god lyk. Julle en ek leef in 'n wêreld van superhelde. Ek meen, 2018 se topflieke was almal superheldflieke. Die Avengers Infinity Wars was heel bo aan die lokettreffers van 2018. Black Panther was tweede, hy was nommer 1 in Suid-Afrika. Mense soek superhelde. En jy weet altyd hoe lyk 'n superheld as jy 'n superheld fliek kyk. Hulle het die regte pakkie aan, die regte kostuum aan. Jy kan nie 'n superheld wees sonder uniform nie. Jy moet 2 identiteite hê. Jou superheld uniform, jy moet 'n Superman wees en dan s'n gewoon is as jy maar net klaar ken. Of Bruce Wayne, die gewone oukie, en dan weer Batman. Of arme Peter Parker, wat kan Spider-Man word. Jesus kort nie beter uniform nie, vra Petrus. Regtig, God op sy knieë? Regtig? Is dit waarom toe dit gaan? Is dit die God met wie ons loop? Ons soek Zeus. Ons soek Hulk. Ons soek krag. Ons soek 'n superheld.
En nou trek hy al hoe meer uit. God op sy knieën, sonder sy boekleed, Petrus. Dis hoe jy gaan deel hê aan my. En dan as Jesus klaar gewas het, die groot woorde wat ons pas gelees het, vers 13, julle, noem my julle Here. Julle is reg, weet julle, ek is. Julle noem my julle die didaskalos, die een by wie julle leer. O, julle is reg. Julle is reg, maar hoor dan wat sê Jesus, vers 14. As ek dan wat julle Here is, voor wie julle buig, voor julle buig. As ek dan wat julle leermeester is, julle die les van julle lewe leer, wat moet julle nie doen nie? O, en dan gee Jesus sy twee grootste rolle, die vergete rolle, die uitgeskryfde rolle uit die kerkse geskiedenis vir sy kerk. Hoor net, hy sê, dit verseker ek julle, vers 16, 'n slaaf is nie belangriker as sy Here nie, en 'n gestuurde, letterlik in die Grieks, 'n apostel, is nie groter as die een wat hom gestuur het nie. Nou weet julle dit. Ek het nog nooit gehoor tot nou toe vandag, dat enige Christen, en ek self, ek praat eerste vir myself, hom of haar bekendstel as, ek is Jesus' slaaf nie. Ek het nog nooit gehoor dat 'n Christen sê, ek aspireer om 'n bediende te word nie. Trouwens, toe 'n politikus nou die dag sê, dit sal 'n wonderlike ding wees, as mense nou weer, vooral wit mense, weer bediendes word, moes alle Christene opgestaan het en gesê, I volunteer. Kom ons sê dit eerlik vir mekaar. Draai nie doekies om nie. Die woord bediende is 'n woord met bepaalde politieke ondertone, want ons betaal mense, terwyl dit Jesus 'n gunsteling nuwe woord is. Julle sal my slawe wees. O, ek het groot geword. Die kerk is konings en priesters en profete. O, dit ook. Maar ons het nooit Jesus 'n gunsteling terme gehoor nie. Julle is my bediendes en my slawe. Markus 10 vers 45, Johannes 13. Julle weet dit nou. 'N slaaf. Julle sien, Jesus het nie 'n dubbel identiteit nie. Dis nie 'n rol wat hy speel nie. Hy lyk nie so Superman nie, want die ware Jesus is in karakter. Dis wie God is. Paasfees. Daai donderdag aand is nie net vir redding daar nie. Ja, dit is redding. Maar die redding is ook dat jy 'n nuwe rol kry. Jy en ek wat so graag konings wil wees, wat op trone wil sit. O Here, geef ons die beste plekke. Dis die beste vraag van die disippels. O Here, geef my 'n koel vaste baadjie. Maak my kinders gelukkig. Here, geef my wat ek nodig het, want U is mos die een stop religieuse diens. En Jesus sê, ek is julle Here en julle leermeester, maar jy sal moet afkyk om my donderdag aand raak te sien. Want ek is op my knieë voor julle. Jy is nie groter as ek nie. En nou word jy my slaaf. Sal jy? Sal jy jou klere uittrek? Sal jy my dien? Sal jy ander mense dien? Sal jy buig voor mense? Jy wat soveel geestelike artritis in jou nek het, dat jy nie eens meer kan buig nie. Kan ek jou leer deur jou voete te was? En jy is my gestuurde. Jy is my apostel. Jy het die gesag om te gaan. My gaan as my slaaf apostel. Dis hoe jy sal gaan. En dan sê Jesus, jy weet dit nou. Jy weet iets vanoggend wat jy nog nie geweet het nie of nie wil weet nie. Jy weet dit nou. Gelukkig is jy as jy dit doen. O, ek weet baie dinge van die Here. Ek weet dit en dat en doorie. O, ek weet so baie, ek weet te veel van die Here. Gelukkig is jy, letterlik, Makarios. Onthou jy hoe begin die bergrede? Matteus 5. Geseend, geseend, geseend. Dis nog 'n saligspreking, is dieselfde woorde. Geseend is jy, as jy 'n slaaf word. Geseend is jy. So breek die donderdag aand. Nie net Jesus wat sy lyf vir ons gee nie. Want dis waantoe hy op pad is. Maar Jesus wat sy nuwe rol vir ons gee. Maar daardie aand gaan aan. En ons sluit in 'n volgende oomblik aan. Want die punt wat Jesus hier wil maak, sy styl. Kom ons sê vir mekaar, die eerste les wat ons leer. Jesus se styl van opkyk en dien. Is die nuwe styl en leef van sy disippels.
Maar hij wil nog iets leren daar die donderdag aand. Hij wil volgens nog iets leren in Johannes 14. Hij wil volgens leren zien voor God. Als je voor Jezus ziet. Zien Jezus, zien God. Terwijl die disciples die ene warboel is, terwijl hulle saam eet, en in Johannes 13 hoor van Judas Iscariot, die uitverkoper wat Jezus op een winskoop uitverkoop voor een slaveloon, kom Jezus achter, daar is chaos onder sy disciples, en hy sê vir hulle in Johannes 14 vers 1, julle moet nie ontsteld wees nie, glo in God, glo in my. Julle moet weet dat geloof en ontsteltenis nie vriende is nie. Je kan niet één glo en bang wees nie. Het jy al achtergekom? Glo en bang is nie venote, is nie bure nie. Hulle moet nie bang wees nie, sê Jesus. Glo in God, glo in my. En ek het een baie goeie rede, want hierdie pad waarop ek loop, is nie een doodloopstraat nie, ek gaan vir julle plek berei. En dan praat Jesus op die mooiste ooit. Ja, die ander boeken van die Bijbel, en is niet verkeerd nie, dis 100% recht, vertel van Godse huis, Godse blijplek, as een tempel, as een paleis. God is op sy troon, die almachtige, hy heers oor hemel en aarde. O, maar wanneer Jesus het donderdag aand aanbreek, wanneer die slaaf van God, wat die Here en die leermeester is, op sy knieën is, en nou langs sy disciples sit, sê hy, ek gaan my vader, sy huis, gaan ek teruggeen, en ek gaan vir julle plek maak, want ek het gekom om my familiehuis groter te maak. Ek wil julle in die familie hê. Ek gaan vir julle plek berei, en as die plek klaar is, gaan ek julle kom haal. Ek het groot geword met die uitdrukking, ek het baie keer gehoor, vir alles 'n geestelike leier nou doodgaan, 'n dominee of 'n pastoor, dan sê die mense, sy werk op aarde is nou klaar. Julle het ook al gehoor, sy werk is nou klaar. Ek onthou nog die een dominee, my kinderjare, hy het vreeslik baie beroepe gekry, so elke kort word hy beroep, dan sê hy die Here het hom nou gelei om nee te sê. En toe kry hy een keer weer een beroep, so 3 maande uit mekaar, en toe vat hy die beroep. En toe gaan die een van die kerkraadse Here, want hy het elke keer gesê, sy werk in die gemeente is nog nie klaar nie, dis nog nie klaar nie, en toe hy nou die beroep aanvaar, toe sê een van die ouderlinge, ons nou uitvind, wat het dominee die laaste 3 maande gedoen, dan moet ons 'n ou beroep, wat net daai dinge kan doen, want hy het nou sy werk klaar gemaak. Maar ek onthou, baie mense het altyd gesê, nie, hulle werk op aarde is nou klaar, dis hoekom hulle dood is. Dis nie wat Jesus sê nie, hy sê, jou huis in die hemel is klaar. Jy moet dit toch reg sê, as jou huis klaar is, kom haal ek jou, ek gaan vir julle een huis maak by my vader, ek gaan vir julle een sakpas plek kry, en sê, klaar is, kom haal ek julle. Is dit nie fantastisch nie? Nee, dink Thomas. Nou sê Thomas, vers 5, Here, nou waarin gaan nie? En net nou die dag, gaan lees Johannes 13, sê Thomas, ons moet nou Jesus volgen om saam met hom dood te gaan. En nou toe Jesus sê, ek gaan vir julle plek berei, ek gaan nou na my vader toe, en ouwens, een van die dag kom haal ek julle, sê hulle elkeen sy huis klaar, sê Thomas, nou waarheen gaan u, Here? En dan sê Jesus vir my die asemrowende woorde, seker van die bekendste woorde in Johannes, Thomas, ek is die pad, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Wat Jesus sê, ek is die pad, namelijk die waarheid in die lewe. Het is niks anders nie as wat Jesus in Johannes 10 vers 9 vir sy disciples gesê het, ek is die deur, ek is die ingang. En wat hy in hoofstuk 10 vers 10 gesê het, ek het gekom dat julle lewe en oorvloed kan hê. O, as Jesus opdaag, is daar lewe, is daar oorvloed, is daar nuwe lewe. Nee, Jesus is nie soos 'n heilige wat jy besoek. Hy sit nie ergens op 'n berg, dan gaan besoek jy hierdie heilige en dan gaan jy weg nie. Hy sê, Thomas, kom loop saam met my. Jesus sê nie, ek wys vir jou die pad nie, hy sê, ek is die pad. Jy hoef nie die pad te ken nie, jy hoef net saam met Jesus te loop. Hy is die pad in die eindbestemming. Kom, Thomas. En dan sê Filippus, nou maar Here, hier gebeur 'n snaakse ding. Here, wys ons die Vader. Dit is 'n skokkende ding. Terwyl Jesus hierdie tweede geweldige les leer, dat hy gaan vir ons plek berei daai donderdag aand, en hy is die weg, kom Filippus met die dwaarsvraag, ek kan ons net vir God sien. Ek wonder hoekom vraag hy dit.
Ek wonder of hy Exodus 33 in sy kop het, daar in vers 18, waar Moses ook vir God sê, kan ek u net sien? Misschien is dit die diepste versigtiging van mense om net die Here te sien. Here, as jy my net een keer kan aanraak, as ek net een keer die gezicht kan sien, as jy net een keer met my sal praat, as ek jy net kan hoor, misschien is die heiligheid van die Here weg, sy Shekina, Here, kyk net vir my. Ek skree, ek klop, maak net een keer die deur oop. Misschien is dit die diep versigtiging. Misschien is dit misschien, kom ons sê dit vir mekaar, misschien is dit ons grootste sug en verlange. Maar ek dink daar is iets anders by Filippus. Ek dink daar is iets anders. Hy sê, dan sal dit vir ons genoeg wees. Bid jou dit aan. Jesus, ons is 'n bietjie teleurgesteld met u. Jesus, Petrus het dit nou al laat val, maar ons wil nie eintlik 'n God hê op sy knie nie. Ons soek daarom 'n bietjie meer. Here, jy sien dit is nog op my bucket list. Ek het nou al vir Jesus gesien en ek het vir Moses en Elia nou die dag daar op die berg van verheerliking gesien. Is nog net God. Ek wil net dit ook afmerk. Jy weet, ek wil vir my pelle kan vertel op Facebook. Jy weet, ek het God gesien. En Jesus sê, God is nie op uitstalling nie. Dink jy, jy kan God op uitstalling kry, en ek kan jy sê, jy weet, ek het hoe die Here gesien, asof God in die museum vir godsdienst is, en dan gaan kyk jy na God, en jy vat die toer na God toe, en dan sê, ek het jy vir my bucket list afgemerk. Filippus, ek is so lank by julle, vraag Jesus vir hom. Filippus, hierdie donderdag aand waar ek vir julle wys, jy moet 'n slaaf word. Hierdie donderdag aand waar ek vir jou vertel, ek maak vir jou plek. Hierdie donderdag aand wat ek vir jou sê, bly net naby my en jy is aan die lewe. Is dit jou beste vraag? Wys ons gou vir God, dan het ek nou mooi alles gesien. Ek ken nou vir Petrus en Jakobus en al die groot ouens ken ek en ek is nou bietjie verveeld met u en dis nou vir bietjie ek het nou genoeg godsdienst, ek mag net God dan is my lewe vol. Hoor wat antwoord Jesus. Ek is so lank by julle, Filippus. Wie my sien die Vader. Maar Jesus leer hom die les van sy lewe. En jy moet dit ook hoor, daai donderdag aand. Terwyl hy vir jou en my leer, dat ons soos voetwassers op ons knie moet wees, dat ons lewe moet gee as slawe, dat ons moet weet, Jesus maak vir ons plek en ons plek klaar is, kom haal hy ons en laat hy die weg in die waarheid en sê hy, wie my sien, sien God. Dis hoe God is. God het nie verrassings nie. God het 'n hart wat liefde lek. God is ryk in barmhartigheid, skreef Paulus dit uit. Hy het nie 'n donker kant waar hy sit met 'n swart notaboek soos baie ouens geleer het, reg om jou te vergeld nie. O, God betaal. Donderdag aand, dis op God se rekening wat van nou af gebeur, sodat die bladsy uitgeskeer kan word van jou sondes. O God betaal en Jesus betaal, sodat jy oor en voor kan begin. O as jy Jesus sien donderdag aand en jy kan met hom saamleef en op jou knieë kom, sien jy God in vol kleur. Wie my gesien het, het God gesien. Maar nog iets, om my raak te glo, kom ons sê dit vir mekaar, is om God raak te sien. Hier is 'n geheim. Almal sê, sien is glo, Johannes sê, glo is sien. En om Jesus se woorde te hoor, is om te sien. Jy sien deur jou gehoor, jy sien deur die skrif te lees, jy sien deur vanoggend hier te sit en vanaand en wanneer ook al, en hierdie preek raak, hierdie woorde van Johannes ruk jou lewe, dan begin jy die onsienlike te sien, soos Thomas, eenste Thomas, net 3 aande later moet hoor, eintlik 3 aande plus 'n week later, nadat hy gesê het, ek sal nie glo, totdat ek my hande en my vingers in daai spykermerke en in daai wond gedruk het nie. Dan sê Jesus, glo jy nou, Thomas? Gelukkig is die wat nie sien nie, maar hoor, en deur hulle gehoor, en deur hulle harte glo. Johannes 14 vers 10, die woorde wat ek met julle praat, glo dit, glo in my, hoor my en sien my. Wat 'n donderdag aand. Dis nie sonder rede dat die groot apostel Johannes die spoed stadig maak. Wat hy 5 hoofstukke aan so 3 ure van ons Here Jesus se lewe wy nie. Dis nie sonder rede dat hy die grootste storie van Jesus, die grootste nederigheid in sy eie donker uur vertel, Jesus op sy knieë as Here.
zodat die kerk sy geestelike artritis kan begin verdwijnen, zodat ons kan begin buig, zodat ons slaven kan word nie. Wat is jou gunsteling rol vir jouself? Die jong mense sê graag in ons dag in hierdie superheld kultuur, I have the following superpowers. So ek wil vra, wat is jou superpower? Jesus sê, dit is om te buig, dit is om een slaaf en een gestuurde te word. Hoe, te zwaar, verseker. Jesus sê, moet nie bang word nie. Glo in my. Ek gaan vir jou plek berei, jy kan die toekomst sien. As jou huis klaar is, gaan ek jou kom haal, gaan ek jou gaan wys. Jy het hoop, jy het een toekomst, jy het een huis, wat uit hierdie wereld is. Jy kan het nie koop met jou beste belegging in hierdie kant nie. Ek het om vir jou gebou, een huis in die hemel. Maar my plan is nie om jou weg te vat nie. Het gaan nie net oor dat jy daar moet wees nie. Ek wil jy met my hier volg. En jy sê, jy wil God sien, kyk na my. Oor die gode van hierdie wereld is indrukwekkend. Hulle is sterk, hulle is op steroïdes. Maar my krag is om te dien. Is om my lichaam weg te gee, is om my leven weg te gee. En dis die leven waartoe Jesus jou uitnooi. In hierdie week, in hierdie dag. Hoe sal ons het praktisch doen? Kuier so een week of twee terug by my Amerikaanse vriend Leonard Sweet en hy vertel my, voordat hy gaan praat ergens by een plek, voordat hy uitstap op die verhoog, kom daar een man, een van die predikante. Hy sê, in die volgende gaan hy man op sy knieën en hy haal sy zakdoek uit. En terwijl hy vir Leonard Sweet bid, begin hy sy skoene vir hom af te vee en skoon te maak. Hy sê, in die oomblik is vir hom groter as wat hy moet gaan sê. Net hierdie man, hierdie beroemde prediker, wat hier op sy knieën staan, net vir oomblik, sy skoene vir hom afvee. Hoe sal ek weet wat jy en ek moet doen? Maar die Here sal vir jou wys, maar die een ding wat ek weet, jy en ek het Jesus as ons voorbeeld. Kom ons gaan doen wat Jesus ons geleer het. Kom ons gaan dien. Kom ons gaan was voete. Kom ons gaan leef met die ewigheid in ons harte. Kom ons weet, ons het vandag God in volkleer gesien. Amen. Heere, baie dankie dat die levende brood met ons gebreek het. Dankie dat die in ons midde is en saam met ons gaan. Heere, vergewe my, ek wil graag opkyk, maar u leer my om af te kyk. Dankie dat u op die knieën ook volgend voor my staan. Leer my om diezelfde te doen in hierdie wereld, in Jesus' naam. Amen. Mag ek die seën van die Here hier uitspreek, mag jy die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou leven ervaar. Amen. Daar is geleentheid vir koffie na die tyd en jy is ook welkom as jy behoefte het aan gebed om in die Klipkerk daarvoor te gaan. Geseënde dag.